Goeiedag. Ek wil jou voorstel aan EcoShade Nethuis Konstruksie. Dis 'n trots Afrikaanse familiebesigheid waarin Wynand en sy seuns skadu nethuise oprig. Met toerusting om hoog in die lug te werk en hul eie TLB's en grondverskuiwingsmasjinerie, pronk hul strukture reg oor die land. Nethuise in ons land het met rasseskrede toegeneem. Meeste boere doen aanvanklik eers 'n toetslopie, want vir die seuns van Afrika is dit mos sien is glo. En so groei ons uitvoermark by die seisoen. Die Afrika son is nie 'n man se maat nie, sê Wynand. Met die vele uitdagings wat ons boere koggel, dra hierdie nette manne die boer se belange op die hart. Met geen deposito's op materiaal en 'n 2 jaar waarborg op vakmanskap, is die boer reeds op die wenpad. Jy is 'n boer en dit is wat jy doen. Ek is jou nette man en dit is wat ek doen. Laat ek my werk doen sodat jy op joune kan fokus. Dis Wynand se lese. 'n Projek saam met EcoShade gee gemoedsrus omdat elke projek by hul versekeraars gelys is. Die volle risiko tot en met aftekening lê by die oprigter. Hiervan kan EcoShade se Nelspruit kliënt getuig toe die weggolfvure van 2024 'n groot deel van die struktuur verteer het. EcoShade se versekeraars het hierdie skade in totaliteit absorbeer en die projek het steeds in die beraamde tyd en sonder moeite afgehandel. By EcoShade het die boere keuse tussen drie wenstrukture. 'n Platdakstruktuur is die mees algemene struktuur en baie doeltreffend in die voorkoming van son, wind en haalskade. 'n Gunsteling juis omdat dit die laagste instandhouding verg. Oprigting hiervan is met 20% skadunet vir die dak en 40% vir die kante en pale wat 6 meter verspringend geplant word. EcoShade se platdakstruktuur het in 2023 hoedspruitwinde van 120 km/h deurstaan. Daarteenoor is die enkel spitsdak haalstruktuur met 'n skerper valhelling om ophoping van ys te verminder. Oprigting van EcoShade se enkel spitsdakstruktuur is die mees koste-effektief en meer doelig in die beskerming van die produk in areas waar haal en son 'n uitdaging is. Maar die struktuur wat meer gewild geraak het in die afgelope seisoen, is die Wynie struktuur. EcoShade se dubbelslag haalnet ontwerp met 'n 45 grade hoek wat die beste keuse is juis omdat dit die ophoping van ys voorkom en gewaarborg is om haal effektief uit te gooi. Eksklusief aan EcoShade kan hierdie strukture in Natal, Nelspruit, Badplaas en Burgersfort gesien word. Reg oor Suid-Afrika pronk EcoShade se virusnet strukture ook oor groente, 'n wenplan om die tamatieblaarmyner finaal hok te slaan. EcoShade se oprigtingspanne is behendig met die aanbring van trellisdrade en die nasien en verstelling van die stelsel nadat die plukseisoen verby is. Alles deel van die naverkoopprogram wat deur EcoShade aangebied word. EcoShade se skadunetstrukture is geken om jou produk te beskerm en met 'n lae instandhouding is al jou kopsere weg. Jou biediestruktuur word gebou met SABS goedgekeurde materiaal en 'n baie goed ontwerpte anker en ankerkabelbalans wat essensieel is vir wanneer die natuur en haar elemente omgekrap raak. Verhoog jou uitpakpersentasies en verkry soveel as 90% onder skadunet. By EcoShade is veiligheid 'n fundamentele deel van hoe hulle bedryf. Hul toegewyde veiligheidsbeampte is konsekwent in die implementering van OHSA vereistes. Daarom dat hul kliënte volkome gerus is wanneer die Kommissie van Volhoubaarheid Inisiatief van Suid-Afrika hul SISA audits op hul plase uitvoer. Daarmee saam word elke projek deurgaans evalueer deur 'n kwaliteitsbeheerder wat deel is van hierdie nette manne se wenresep. By EcoShade is daar nie onnodige wagtye vir projekte om af te skop nie, juis omdat hul materiaalstore altyd volop gestoor is sodat kliënte vinnig gediens kan word. EcoShade bied selfs finansieringsbystand in samewerking met agri-onderskrywers om ons boere van hulp te wees. As jy meer wil weet oor hierdie nette manne en hul handelswyse met die oprigting van nethuise of selfs al wil jy net meer raad of bystand bekom, besoek gerus hul webwerf. by echoshade.co.za. Dit is ECHO, of gaan Google loer op Facebook onder Echo Shade of skakel Wynand direk by 064 68 11 371.